gekry het, het gesê daar by die kragstasie het hulle gevang. Ja, dit is te koud om nou so ver te ry. Nico, daar so, iets wat nou hier so oor is ons die groot klippe wat daar so groot uitsteek. Ek maak hy mos die punt en dan rechts van die groot bloekoms is daar mos die ander groot klippe. Ja. Jy moet sien, dit die foto wat geneem nou in die tyd wat die dam so vol is, jy moet sien die mooie krokkies wat op die klip lê. Krokodille? Ja, hier waar krokodille. Ek sal, nou nou as my vingers wil werk, sal ek die foto vir jou kry. Hy klein dammetjie sal ons daar wat ek jou gesê wat waar ek in tieners gevang het. Oud met so klein opdingetjie wat hy op sit en dan perl hy met sy voete. Oei, die kiek... Ek weet hem kokkedilliek het om kom vokke aanvat. Kiekbout. Die ding met roeispanning. Ja. Raai, doen kom na dit. Ek het, voor ek die kajak gekoop het toe, was ek baie geïnteresseerd in die kiekbout. Omdat hy klein is en hy... Het probleem is hier, sal ek nie dit. En, maar nou kan jy kyk, die ouwens wat met die kiekbout vang, is in Buffelspoordam en op die Hoogveldse damme en goed, waar daar nie kroks is nie. Kroks is nie, ja. Nou, toe dink ek by myself hierso, met jou voete onder die water so, kop nog die ijs. Nee, dit is resept vir disaster. Ja. Jy sien daar sy, my backlash. Dan moet ek opvolg hierdie kant. Hoe klim het ons ek een boom? Gooi die stem in die boom. Ek wil nou sê wat my hoogste is. Goed? Nee, gaan. Nee, draai jy dit, ek wil dit sien. Ek wil nooit gedraai nie. Ek kan dit nie met die bykaaster recht kry nie, glad nie. Ek wil baie gesien, maar... ek het nie gesien, jy het gesien. Nee, ek het die... Ja, nee, nee, ek kan dit nie met die bykaaster doen nie. My lijn is so pas kant toe gegaan. Dat sy! Hy is kant toe gegaan. Oh, damn it! Man! Hy het die hoek nie behoorlik in sy bek gehad nie. Hy het kant toe gegaan. Ek kyk so, ek sien my lijn gaan kant toe, maar nou, weet ek nie, het dit nou iets uit te... Opa! O, dit is een mooie, dit is een mooie. Dit is een mooie. Dit is een mooie! Wow, daar nou pa! Daar sal is die een wat jy nou voor gevraad. Daar sal ek het my nou gekry, jong! En op! Daar ek is trots op jou, baby! Opa, wat? Jy is lekker krijg nou, man! Well done! Dit is een mooie! Ja, dit is een mooie! Oeg, kyk hoe mooi is die kleren van hom! Nou, daar is een mooie foto. Wille, jy gewig op hom he? Ja, nie, het hom eerder weer. Hy is gezero met die klamp op. Pas op, laat hel. 0.925, net onder een kilo.
Hy lewe nog, nê? Nee? Ja, hy lewe daarom nog. Waar is hy mes? Hy lyk op, wat sê? Het jy jou mes by jou? Opa, nou iets. Waar moet my hierdie drie stoppen gaan? Die hoed en waard loop sy hier vanaf recht oor aan die kant. Ja, kom op! Oké, op nou dag. Ja, ek moet net eerst los, nou voor ek. Kijk hoe hy sy stert van al seer gemaak. Ach, hy is weg. Ach, gaat hy, zwem hy. Trek my. Wacht, Johan, draai. Lewe, ja, nee. Hy lewe of nog? Ja, nee, hy lewe. Toe, man. Hierin ook, papa. Hier dit ook, die uit nou net gehad. Right, pas op, motor wat jy so trap. Nee, nou, ja, nie motor trap nie. Nou, nou spring jy jou paase hande weg. Ek kom bietjie voor en toe, Nico. Maar daar hang jy spiekie tanden. Ja, sy tanden is so skierpapier. Ok. Ek heb dit allemaal gesneden. Wow, hoe is dat? Niet zo, mijn tijd was er. Oké, zet hem. Zet hem aan die kant. Zet hem in die water. En hij zwemt weg. Kom eens kijken of hier een nog leven. Die motor was in die loop nou, wat is dit? Nee, po. Hy hak nie altyd in die motor vast. Uit voelers! Daarvoor is voelers nie. Ja. Sy voelers werk die selle as een kat. Wat is? Kat en hond. Een kat en hond, wat is nie? Hulle het snorbaarde. Los dat hy nie. Ok, sit hom voor ons in. Het jy jou gebyt? Ja. Ah, sy weg is sy. Ai, ai, ai! Nee, wat! Au! Waarin hol jy? Hy het tussen my benen gespring. Ja, en? Hy het my amper al vergooi. Kort. Fuck sake. Hy het afgebreek. Check bietjie daar vir my krankie asseblief. Ja, ek sit een leader op. Jy wil nie hierdie drie angelhoeken goed met strijd op breid doen nie. Dit is een bolsap. Game. I played the crying game today. Hey, Jena! Het jy al vragte gekry? Dis van die met die oranje vind hy wat ons hier. Hou ons die dak plaas, man. Is
ek nie sy bek gevat, kry sy maar uit die hoek my. Ah, sy, netjies. Nee. Sorry. Wat is dit? Ja, hy kan afkom. Ja, hy kan afkom, of hy. Hoe mooi geel het die lekker waan in. O ja, nee, dit is weet jy wat hier die luislang? Oh, hier lee luislang op die stomp. Yes, like. Wie toch? Waterskulpad, lekker waan, luislang.